Het dit geweet? Voor die mense in die gebied wat in twee etnische groeperings verdeel is. Ja, die Mbele ondersteun die rebelle, die Boete is aan die kant van die regering. Kan jy hulle van mekaar onderskei? Hulle allemaal lyk vir my dieselfde. Velkleur, gesigte, selfs die taal wat hulle praat. Ja, dis te verstaan. Selfs Suid-Afrikaners in Rhodesia sukkel om hulle te onderskei. Wat nog van non-Afrikane? Hoekom haat hulle mekaar so erg? Dit gaan terug na koloniale daartoe. Hulle was aansienlik minder verdeeld. Maar die regering het die boete voorgetrek. En hulle was die minderheid. Dit het hulle net verder verdeel. Sal seker nooit verander nie. Regerings doen net wat hulle pas. Maar dink daaroor. Dis die vyandigheid wat ons checks betaal. Hey, as jy dit wil maak as 'n huursoldaat, hier eens bietjie jou omgewing ken. Dankie vir die tip. Moet op pad wees. Bly veilig. Okay.